Hallo julle. Raai wat? Dis weer tyd vir Nuus in 'n Nutshell met julle favourite, Friskie Mariski. Hoor julle? En Trump se tariffs troubles continues. Dum dum dum. So Trump het sy moer gepluk en 'n 104, okay, percentage tariff op China impose om na Amerika toe export. Julle mooi sal onthou, het Suid-Afrika 'n 30% increase gekry en arme Lesotho, wat diamante en klere export, 'n 50% increase. En ek sê into conspiracy theories nie, julle, maar nou hoor ek al hierdie tariffs het die foreign currencies beïnvloed. Apparently het die pound tot 'n historic low, okay, gedaal. As jy nou 'n pound wil koop om Engeland toe te gaan, gaan dit vir jou R25.33 kos. Dit is historically. US dollar is ook op hierdie oomblik op sy stukke, okay? Op hierdie oomblik is dit R19.73. En weet julle wat, vir iemand wat baie met dollars werk, ek kan nou nie so baie nie, maar ek kan onthou toe dit maar R17 was, julle. So dit het definitief 'n impak op almal se kitchen. Obviously voel China dit die meeste. En die Japan, is dit Nikkei, nee, se waarde het met 2,7% gedaal. Dem dem dem. Behalwe dat daar sprake is van 'n global tariff war, wat the fuck dit even bedoel, julle? My vraag is net, gaan die Amerikaners nou deprived wees van Shein en gaan die Chinese mense nog McDonald's kan kry? En dan wonder ek, vir ons wat in die middel is, wat beteken dit vir ons? In true Trump spirit het hy gesê, "I am telling you, these countries are calling us up and kissing my ass." So dit klink nie vir asof Trump's gonna back off nie, papa, en dit klink vir my of China net so harde gat is. Ek wil amper vra, of wie bet ons julle in hierdie boksgeveg? In wie se kant is julle? Of dink julle dis vir eens 'n goeie idee om 'n draadsitter te wees in hierdie oorlog? Sê hulle vir my, "So what, Friskie Mariski, wat het dit met ons te doen of die dollar R19 is of die pound R25?" So, die slim mense sê, dit gaan ons inflasie opvolg. Whatever dit beteken. Ag, ek grap net. Dit bedoel alles gaan duurder wees en moeiliker wees en, maar apparently is die oliepryse op hulle laagste vir die eerste keer in 4 jaar. So maybe gaan ons petrol bietjie daal. Dink julle 10 sent is genoeg? Anyways julle, dis nuus in a nutshell met julle favourite, Friskie Mariski.